Goeienaand almal, ek hoop dit gaan goed. Ek hoop julle kan my hoor. Ek het nou my nuus wat vassteek. Anyway, hy sal seker kom. Lekker om die gesiggies te sien wie se kameras aan is. Ek waardeer dit, dankie julle. En die van julle wat vanaand net moeg is en kameras gaan afhou, dis ook reg. Ek en Hytjie is self lekker moeg en uitgeput. Ek en my ma en Lemay is Vrydagmiddag deur Bloemfontein toe om gisteroggend daar by Gay College te kon bedien. Hytjie was in Nigel gewees die naweek en ons het gisteraand so net voor 6 by die huis gekom, rugby gekyk en ja, vandag maar weer uitbreiding goedjies gehad, so ons is lekker uitgebrand en uitgeput, maar dis lekker om instrumente te wees in die hande van die Here en ons is dankbaar dat hy ons stuur om die woord te kan gaan verkondig en dat ons die vryheid het en in 'n land bly waar ons dit tog kan doen. So ja, ek sien ons nog 'n hele paar vroutjies wat inkom. So gaan hulle net gou aan my kant uit met en ek het rekord gedruk, so ek weet aan my kant is ek reg. So ek hoop julle het almal julle e-boeke deurgewerk en julle e-boeke se huiswerk gedoen, want ons gaan vanaand net verder gaan en gaan uitbrei oor the shoes of peace. So as jy ietsie verstaan nie, moet jy teruggaan na jou e-boek toe en dan saam met die recording kan jy nou maar weer jou e-boek deurwerk en die vleis gaan aansit en hom gaan sterker maak. So ek het in die e-boek ook verduidelik hoekom dit belangrik is dat wanneer jy 'n sekere item of 'n sekere ding in jou lewe gaan aanpak, dat dit redelik belangrik is dat jy met die regte paar skoene gaan. Na hierdie ding toe, so as jy bijvoorbeeld kyk op die skerm is daar nou twee verskillende paar skoene en ek dink nie dat een van hierdie twee dansers kan mekaar se skoene gebruik vir hulle tipe item wat hulle wil uitvoer nie. Ek dink dit gaan in 'n ramp uitdraai. So net so wat 'n ballerina haar tipe skoene nodig het vir haar dans en 'n tap danser haar spesifieke skoene nodig het vir haar ding of vir haar passie. Net soos dit belangrik vir my en jou om te weet dat ons die regte skoene aan. So aan die linkerkant weer, ek dink nie 'n golfspeler gaan met die regterkant se skoene regterkant se skoene ver kom in sy golfgame nie. En net so dink ek gaan ek en jy nie in golfskoene in 'n mall gaan rondloop nie. Maar ons spot altyd, is regtig net 'n grappie, maar as jy die regterkant se skoene aantrek, dan gaan jy nooit 'n man kry en trou nie. So moet asseblief vir jouself daai skoene koop as jy single is en in die mall gaan rondloop nie. Maar ja, dis net 'n grappie, net 'n inleiding vir die vanaand se the shoes of peace, maar ek dink as jy dit sien voor jou en jy kan prakties verstaan dat jy die regte skoene nodig vir dit wat jy wil gaan aanpak, dan kan die illustrasie van die prentjies dit vir jou maak dit net soveel meer sin om die duidelikheid daarvan te sien. So is vir my en jou belangrik wanneer dit kom by the shoes of peace en wanneer ons battleground toe gaan, dat ek en jy ons shoes of peace aan het. So ek wil vanaand eerstens verwys na John 14 verse 27. So dis die Passion Translation, so ek weet nie wat se translation jy lees nie, maar myne is Passion Translation en dit sê, I leave the gift of peace with you, my peace, not the kind of fragile peace given by the world, but my perfect peace. Don't yield to fear or be troubled in your hearts, instead be courageous. So dis duidelik uit Johannes 14 vers 27, dat toe die Here ons verlaat het en vir ons die Heilige Gees gegee het om ons helper te wees, dat hy, is dit Lemay? Om die Heilige Gees vir ons gelos het hy sy vrede vir my en jou ook gelos. So it's something that we already have. En ek sê baie keer vir vrouens, wat vir my boodskappe stuur of met my praat of my sê, asseblief bid vir my dat ek vrede kan kry, of bid vir my dat ek asseblief peace in hierdie situasie kan ervaar. Dan sê ek baie keer vir die vrouens, well, I'm not going to pray for you to have peace because you've got peace, but I can pray that you learn how to use it. And the way to use it is to walk in it. So as jy een van daai vrouens is wat konstant bid vir vrede,
then you're probably going to look like this picture. Nothing's going to happen. Want jou instructie is that you've got peace. You now need to learn how to use what Jesus has given us. And that is to go and walk in peace. So ons gaan vanaand klomp van hierdie goeders, klomp van daai stellings gaan ons verduidelik en uitbrei oor, maar vir my wat net vir my shocking is dat soveel Christene of gelowiges find themselves in a state of anxiety, worry, or they stressed. En ek weet nie wie vanaand op die call voel dalk miskien bietjie angstig oor iets, voel dalk geworried oor 'n situasie of omstandighede, or maybe you're feeling a bit stressed or burned out or tired. And the problem with that is you're probably feeling like that because you're not wearing the shoes of peace, or you don't understand the gospel of peace and you're not living with peace. Want it's totally the opposite of what peace should do. And that's what I'm going to try and cover this evening, is how do we understand the gospel of peace. So Philippians 4 verse 7, again, the Passion Translation say, then God's wonderful peace that transcends human understanding will guard your heart and mind through Jesus Christ. Nou vir my is hierdie so 'n moeilike skrif en so 'n moeilike vers, want wanneer ek en jy gestuur word in omstandighede of ons vermoed die dag gaan goed af, jy word wakker, jy het 'n positiewe gesindheid, jy het vroeg opgestaan, like die dag loop net reg, en ergens gebeur daar iets en jou grond word onder jou geskit en die dag eindig om nie so goed te wees nie. Then it's like, but I don't know how to practice this, guard your heart and guard your mind. Deur hierdie vrede wat alle verstand te bowe gaan. En vir my wil ek vanaand sê, as jy niks onthou van die hele presentation of van die hele praatjie vanaand nie, moet jy net hierdie een sin onthou. And peace should be the default of any believer. So maak nie saak met watter omstandighede jy gechallenge word nie. En ek weet tans in ons vroue groep is daar ongelooflike omstandighede. Daar is vrouens wat besig is met egskeidings, daar's vrouens wat besig is om egskeidings af te handel. Daar's vrouens wat pas uitgevind het hulle manne te affair. Daar's vrouens wat uitgevind het van 'n kind wat buite die huwelik is. Daar's vrouens wat stoei met addiction. Daar's vrouens wat stoei met kinders met addiction. Daar's vrouens wat stoei met moeilike kinders, met moeilike omstandighede. Daar's vrouens wat hulle werke verloor het. Daar's vrouens wat in draaglike omstandighede werk. Like, there's tough situations around us, but are you inside that circumstances with peace, or are you inside that circumstance with stress, with anxiety, and with fear? Because that's what we're going to look at. But I believe, as jy daai laaste sin wat jy nou voor jou sien, kan toepas en kan vasmaak dat peace should be the default of any believer, dan kan jy in jou omstandighede ingaan en weet, but I've got peace. I've got peace, the kind of peace that Philippians are explaining that transcends human understanding. Like, I don't know how the situation is going to end. I don't know how I'm going to get through it, but I know who's with me, and I know with whose peace I'm going through the situation. So, dis 'n gedeelte van die shoes of peace. So, een ding wat ek vanaand wil prakties verduidelik rondom die shoes of peace is dat dit vir my tweeledig is. Okay? So wat ek verduidelik het in die boek, daar kan jy die prentjie sien van die Roman soldier se skoen. Ek dink jy trek nie daai skoen sommer gou in 2 sekondes aan en waps, daar gaan jy nie. Ek dink daai skoen vat nog 'n bietjie tyd om elke toutjie in te ryg en seker te maak hy sit reg. En dan aan die onderkant van die toutjies, soos julle kan sien, is daai hapnails wat hulle nodig gehad het om vir hulle standvastigheid te gee in die grond. Want een ding wat ek weet of vermoed is dat as jy in weermag ingaan of in oorlog ingaan of in die battle ingaan, kan jy nie bekostig om balans te verloor en te gly of wankelbaar te wees nie. So ek weet dat hulle skoene het vir hulle stability gegee. Maar ek weet ook hulle skoene het vir hulle mobility gegee. So hulle kon grondgebied gaan inneem, hulle kon gaan vasstrap het en hulle kon gaan staan het vir dit wat hulle moes gaan doen het. Hulle het nie teruggehardloop met hulle skoene nie. They went into the battleground
to go and make war. So Ephesians 6 vers 13 tot 15 wat 'n klein gedeelte van die hele wapenrusting is, sê daar 3 keer vir jou, sê Paulus 3 keer vir my en vir jou. Therefore, put on the full armor of God so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground. And after you've done everything, to stand. Stand firm then with the belt of truth buckled around your waist, with the breastplate of righteousness in place, and with your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. So daar's die tweeledige gedeeltes. Hy sê 3 keer vir my en jou, so that we can stand firm. Stabiliteit. En 2, die mobility gedeelte is so fitted with the readiness. Ek en jy moet gereed wees as die battle kom, to know what to do, to know what to go and change, to know how to go and fight in the battle. Daar is die mobility gedeelte. So vir my die skoene, ek gaan vanaand verduidelik, is tweeledig, is stability en mobility. Maar voor ons daarby uitkom, die definisie van peace. So ek weet ek het in die boek dit baie mooier verduidelik in die e-boek, maar peace is being calm and tranquility of soul amid difficult circumstances. En weer eens gaan ek hom teruggooi na jou toe as 'n vraag. Kyk na jou huidige omstandighede. Kyk na daai moeilike ding wat krap wat uitgesorteer moet word. Hoe lyk jou siel in die situasie? Is jy kalm? Het jy rustigheid? Het jy 'n bonatuurlike vrede? Like, are you operating in peace? En dan natuurlik sê hy in Efesiërs with the readiness to share the gospel of peace. So baie keer verstaan mense nie wat the gospel of peace is nie. So ek gaan nou nie vanaand 'n tema aanbied oor the gospel of peace nie, maar ek gaan baie eenvoudig vir jou verduidelik what the gospel of peace is, en hopefully met die rympie gaan jy dit nooit vergeet nie. So die ABC gospel of peace is eerstens, die A staan vir admit. Admit that I am a sinner. Admit that I am not perfect. Admit that I've got wrongdoings. Admit that I'm falling and struggling daily. So admit that we are sinners. Dan B staan vir believe. Believe that Jesus is the answer to everything that you are looking at, that you are facing, that you are struggling with, that we need him. So he forgives the sins. He died on the cross for us. So believe that, know that. En dan die laaste ene is dan C wat sê come. Then come to Jesus and his ways. So A is to admit, B is to believe, and C then is come to Jesus. And that's simply put wat the gospel of peace beteken. En julle gaan nou hierdie week die shield of faith en die breastplate of righteousness gaan julle hierdie week doen. So julle het klaar die breastplate gedoen. In geval, julle gaan nou sien in die nuwe e-boek praat ek oor righteousness and his ways, not our ways. Ons het righteousness laas week gedoen. Wys julle net hoe mekaar se my kop. Anyway, so righteousness is his ways, nie mine jou ways nie. And that's understanding the gospel of peace. So Isaiah 6 verse 9, for to us a child is born, to us a son is given, and the government shall be upon his shoulders, and his name shall be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and Prince of Peace. Dis wat die woord vir ons sê. So he is the peacemaker, he is the peace giver. Toe hy ons verlaat het, het hy vir ons sy vrede gelos. En ek wonder soms hoeveel van ons het al prakties gaan kyk na die woord, oor hoeveel skrifgedeeltes daar is, en hoeveel bevestiging daar in die woord is van sy vrede in alle omstandighede. As ek na my eie lewe kyk, waar ek dalk miskien nie regtig peace uitgelewe het nie, because I'm just as much human, and I also struggle with the flesh, and I also struggle with self-righteousness, and I also struggle with trying to take control and be in control, because I want the outcome to be the way I want things to be. Dan dink ek byvoorbeeld aan die keer wat ek in 'n kar ongeluk was, en ek my kar afgeskryf het, en waar gaan ek die finansies gekry om 'n tweede kar te koop, want ek moet by die werk kom, ek het 'n kar nodig, en ek dink aan die kere wat ek net begin te werk het, en so min geld gemaak het, dat my geld letterlik uitgeleef was op
uitgeleef was op basiese necessities en daar nie geld was die res van die maand vir basies vir kos nie. Like, waar gaan my volgende ete vandaan kom? Like, waar gaan ek genoeg geld hê om die krag te betaal? En somehow, God provided. As ek vandag terugkyk, like, why did I not have peace in daai omstandighede nie? Want die vyand het my kom roof van my vrede. Maar as ek terugkyk, dan besef ek dat God did provide. And he probably didn't provide on my standards, want nêrens in die woord sê, dat wanneer hy iets by jou wegvat, of wanneer iets ontneem is van jou, that he's going to provide it in accordance to your standards, nie? He's going to provide the basics what you need, maar sy woord sê, selfs die voeltjies elke dag het kos. So hoekom moet ek en jy nie daai rustigheid that we've got someone that's looking after us? That I can face anything in a world that is chaotic at the moment, and I can go in there with peace. So die tweeledige gedeelte van die shoes of peace is stability. It's something that I have. I know that I know. The word confirms it, that I've got the peace that the Father left for me, that Jesus left for me. And mobility beteken that I must do something with the peace, and there's the readiness to share the good news. So, hier is die 3 goeders wat ek wil verduidelik rondom standing firm and sharing the gospel of peace, the readiness to share the gospel of peace. So, die eerste ene is, peace is what I have because Jesus lives inside of me. So I've got peace. As ek sukkel op hierdie stadium om vrede te ervaar, then I've got to go and do work. I've got to spend more time in the word. I've got to ask God to reveal to me how to understand peace, or how to know that I've got this peace, and how not to be shaken by the circumstances of the world. Maar dan, die mobility gedeelte, die readiness to share the good news, beteken dat peace is what I make because Jesus works through me. So hier gaan ek 'n voorbeeld gebruik van 'n vriendinnetjie van my. Ons is eintlik nie meer regtig baie goeie vriendinne nie. Maar sy is 'n dierbare mens en 'n klein hartjie en lief vir die Here. En ons het aanvanklik saam gebly vir 'n rukkie, maar ek het draaglike werkomstandighede gehad, so ek het haar letterlik bitter laat in die aande gesien. En dan as ek van 'n dag by die werk, na 'n dag se werk by die huis gekom het en van gevra het, hoorie, maar kom ons noem maar vanaand, kom ons noem maar sommer Susan. Hoe was jou dag? En dan sal sy my sê, nee, kyk, vandag is my oom se kat oorlede en ek het gaan staan sonder petrol. En dan die volgende dag dan vra jy vir haar, Jessie Susan, maar hoe was jou dag? Nee, yes man, ek het oor 'n rooi robot geraai, ek was amper in 'n ongeluk gewees. En dan vra jy haar die volgende dag, hoe was haar dag? En sy sê, nee, okay, haar tannie is nou siek in 'n ICU. En so het sy uit my huis uitgetrek, haar eie ding begin te doen, haar kerel ontmoet, alles oorloop, alles getroud vandag, pragtige dogtertjies saam. En so af en toe dan bel ek haar of ek maak kontak met haar op haar verjaarsdag of op haar dogtertjies se verjaarsdag. En dan weer, as ek haar bel, it's like the same stuff. There's always drama. En die realiteit is, when you enter a room, en asseblief hoor my hart, but net jy kan hierdie introspeksie doen. But when you enter a room, then there should be less drama. So you must ask yourself, when you enter into a room, are you making it better or are you making it bitter? En daar's 'n fyn lyn oor wat ek en jy kan comment of kan sê vir iemand in 'n gesprek, want ons is impulsief in gesprekke elke dag besig of betrokke, en baie van ons wil die laaste sê inkry, of ons voel, okay, maar ek weet nogals wat om vir die persoon te sê, like, ek kan nogals hierdie persoon help, en baie keer is dit nie my in jou plek om vir daai persoon iets te sê nie, baie keer is ons net die ore om iets te sê, en hier's my vraag vir jou, when you go into the room, is there less drama, or is there more drama? Because peace is what I make, because of Jesus working through me. En daar sê die skrif in Romeine 5 vers 9 dat blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God.
God blesses the peacemakers, for they will be called children of God. So, hier is bitter moeilik, want daar's 'n groot verskil tussen 'n peacekeeper en 'n peacemaker. A peacemaker is someone that can see the situation, but is already identifying the solution, sodat die weermag of die oorlog tussen Israel kan stop en ons weer vir mekaar lief kan wees en kinders van die Here kan wees. That's a peacemaker. A peacekeeper is someone that enters into the situation and he just reminds people, kom maar julle, ons moet in peace lewe, ons moet in peace lewe, ons moet in peace lewe. So, what are you? Are you a peacemaker or a peacekeeper? En is bitter gevaarlik, want ek weet van baie vrouens se stories op 'n groep wat miskien net 'n persoon het wat so bietjie onder die vlees nog sit en 'n rou wond het wat sout oorgegooi word en net nie kan vergewe nie. En nou wil ek jou sê, but here's the last one, you won't find peace until you make peace. So if you're experiencing anxiety and worry and stress and overloaded or overwhelmed and burned out, and you're struggling to know, but of jy soos daai prentjie van die geraamte wat sit en wag vir vrede, and you pray, God, please just give me peace, God, just give me peace, God, just give me peace, maybe moet jy gaan self-inventory gaan doen en gaan kyk, maar wie moet ek gaan vergewe? So ongelukkig in ons familiegesin, my extended familie, het ons ook familiedrama. En ons is bitter seer gemaak tussen laas jaar en ons is amper by 'n jaar, al amper 'n jaar lank aan die gang. En ek het 2 spesifieke persone wat ek moet vergewe. And it's difficult, want julle gaan sien nou in hierdie week se huiswerk, challenge ek jou, deur ek gee 'n definisie van faith, en dan challenge ek jou om daai definisie te gaan uitbrei, en te gaan doen wat daai definisie van jou sê. En dan een van die vrae in die definisie is, maar hoekom is dit vir jou moeilik om daai persoon dan nou te vergewe? En in my geval is dit net, want al vergewe ek daai persoon, haar gedrag verander nie. Like we're literally going for 13, 14, 15 months, and she's still the same. She's still doing the same. She's still behaving the same. En ek dink sy sit in haar huis en sy is totaal al onskuldig, onbewus van die havoc wat sy veroorsaak. Of sy is bewus daarvan, maar dit pla nie so bietjie nie. And then I ask myself, but is she a peacemaker? And then I'm convicted, want this is my werk om haar te convict to be a peacemaker, or is God giving me instruction to be the peacemaker? So if you're battling with peace, just understand this, that you won't find peace until you make peace. En asseblief hoor my hart ook, like wanneer iemand jou seer gemaak het en iemand jou te nagekom het en daai persoon het nou al oor en oor like the same behavior, like he's not changing. Peace beteken nie dat ek met jou môre my huis oornooi en vir jou sê kom ons kom drink 'n koppie koffie saam nie. Like there is something called healthy boundaries. Ons geestelike mentor het altyd gesê that if there's not love in a situation, you're doing it wrong. So that's the first step. Maar liefde lyk partykeer, ek hoop julle kan my hande sien, maar liefde lyk partykeer so. So partykeer kan ek liefde gee, maar in die geval met my persoon lyk liefde so. So ek wys vir jou liefde en ek gee vir jou liefde, maar daar's afstand in die liefde. Dit beteken nie ek moet haar in my huis toelaat en deel maak van my dogtertjie se lewe because I've now forgiven her nie. That's not what it means. I know I had a conversation with a lady last week who said to me, but I simply cannot forgive this person because if I forgive this person, then I am allowing the behavior. That's not peace. Oh, that's not what forgiveness means. Forgiveness sets you free from the toxins that that person is creating. It's allowing you to forgive and to let go and move on. It's not opening up your door and getting the person back into your home. So, ek gaan vanaand afeindig, want ek dink dit is redelik eenvoudig wat peace beteken. We've got peace. And if you're struggling with peace, then I want to really challenge you to go and spend time in the Word and ask Christ to reveal to you
what it means like and what it looks like. Maar ek wil hê julle moet weet, ek wil kyk, jy moet ergens 'n slide wees. Gaan ek gou terug na hom toe. Op die prentjie. The world's peace would look like the drugs. But just know that they only treat the symptoms and it will last temporary. Ek sê baie kere vir ons besigheidsleiers dat a patient cured by a doctor is a customer lost. So 'n dokter gaan baie keer net die simptome behandel, maar hy moet die kliënt daar hou, want die kliënt moet hom sy salaris betaal. En net so met die wêreld se vrede. As jy gaan soek in die wêreld vir jou vrede, as jy gaan soek by 'n vriendin vir jou vrede, as jy gaan soek by jou man vir jou vrede, vir jou peace, it's not going to be everlasting. It's going to be temporary. Your Prince of Peace and your answers to how to deal with any circumstance is right inside of the Word. And you need to spend daily time there so that you understand peace. So ek wil jou challenge nou natuurlijk vir jou te vra, do you take your worldly dosage of peace? Gaan soek jy dit ergens in die wêreld en dan hou het vir so rukkie en dan is jy gelukkig en dit gaan goed en dan jy weer daai drop en dan verstaan jy skielik nie, maar hoekom ervaar ek anxiety? Hoekom ervaar ek worry? Why am I where I am? Because where are you looking for your peace? Or are you constantly wearing your shoes of peace, reminding yourself of the stability that you have because Christ left his peace for us, peace that's not understandable for us, but we've got it. En dan is my tweede vraag vir jou, is where is God sending you to bring peace? Because he's challenging you. En dalk is dit in situasies wat jy nou kan aan dink, wat jy vir my gaan sê, maar ek het niks met die situasie uit te waai nie, dis tussen persoon A en persoon B, of is tussen my werkgewer en 'n ander werknemer, it doesn't matter. Blessed are the peacemakers. So walk into the situation and bring peace. Because if you go into that situation, but you've sought clarity first, and you've checked with your wise counsel, and you're going in there with the peace of Christ, beloof ek jou, gaan hy voor jou uitgaan, and he's going to prepare the situation, so dat daai dag, bonatuurlike vrede in die vertrek sal wees. Maar daar's baie situasies om my en jou, where we are called and sent to be the peacemakers. So waar vra die Here vir jou, of waarmee challenge die Here vir jou, om in 'n situasie vrede te bring. So dis die peace, dit is die shoes of peace. Volgende week gaan ons die helmet of salvation en die shield of faith doen. Weet net een ding van salvation vir so lank vir die week. Live like a person that's saved. Dis wat ek julle gaan challenge so lank, because that's what salvation means. You live like a person that's saved. And if you know what that means, dan gaan jou behaviors anders te lyk, jou attitude gaan anders te lyk, jou self-talk gaan anders te lyk, jou mindset gaan anders te wees. If you know that you know that you know that I'm saved, how will you show up next week? En ek dink, helmet of salvation en your shoes of peace loop eintlik so mooi saam met mekaar. Because they both turn you back to Jesus. We've got salvation because of Jesus. He died for our sins. We've got the shoes of peace when Jesus left us and he gifted us with the Holy Spirit. Maar het ek en jy 'n goeie verhouding met beide van daai, sodat ons weet that we've got salvation and that we're saved. En dat ons weet, but peace is inside of me. I don't have to go and pray for it. I don't have to go and work for it. I don't have to go and ask for it. I don't have to go and steal someone else's peace. It's inside of me. I've got peace. I need to learn to walk in it. I need to learn how to use the shoes of peace. So ek wil vanaand oopmaak en
enigiemand vra wat vir die groep wil bid, en spesifiek wil bid oor die onderwerp, ek sal dit verskriklik baie waardeer as julle julle hande sal oplig. Is my altyd lekker as ek weet, ander vrouens in die groep bedien ook, en dat dit nie net van my afkom nie, want ek leer net so baie by julle, sodat julle by my leer. En ja, asseblief enigiemand, just raise your hand, there's an icon, dat sê raise your hand, ek gaan dit verskriklik baie waardeer, en dan kan ons afsluit, en almal 'n lekker vroeg aand hê. So anyone, dankie. Meredien, Ja, sorry, ek wil net iets sê. Ek het vir jou 'n boodskap gestuur. Daarbey, daai wat jy gesê het, bless daar vir peacemakers, nê? Op jou slide. ja, Wat ek sit my Bybel voor my, dis nie Romeine nie, maar dis Matteus 5 vers 9. dankie, waardeer jou. Ek gaan terug gaan na daai slide toe. Sê gou weer. Dit is nee, die volgende ene. Blessed are the peacemakers. Ja, dit is nie Romeine 5 vers 9 nie, dis Matteus. Okay, ekskuus julle, Matteus. Okay, Susan, gaan jy so vir ons bid? Ek sal. Dis sy. Kyk, kom ons maak toe ons oë. Here, ons kom vanaand na U toe en Here, party van ons harte is swaar en party van ons sukkel. En Here, party van ons, ek self, Here, staan vanaand voor U. Here, en ons kom lê net alles voor U voete neer. Ja, Here, daar waar dit partykeer soveel probleme is en soveel hartseer en soveel onmin in ons eie lewe, Here, en daar waar ons partykeer in soveel mislikheid lewe, Here, kom bid ons vanaand en ons kom vra Here om ons te help, om ons shoes of peace aan te trek, Here, en om elke liewe dag so te lewe, Here, dat ons U sal verheerlik in alles wat ons doen, Here, maar dat ons ook in vrede sal lewe met onsself en met die mense om ons. Ja, Here, soms is dit moeilik, soms wil ons net beklei, soms wil ons net anders wees, maar Here, help ons om elke liewe dag net in vrede te lewe, Here, en om elke dag te onthou dat ons deur U gered is, dat ons U kinders is, Here, en dat ons aan U behoort. Here, ons bid dat U met ons sal wees deur die week, dat U ons ook sal lei, Here, om alles te doen tot verheerliking van U naam. Here, ons bid ook en ons vra dat U ook verligting sal bring daar waar dit so bitterlik nodig is. Here, hierdie dinge bid ons nie om dit te verdien, Here, maar alleen uit U groot en die heilige naam. Amen. Dankie baie, waardeer jy. Ek sien dat in die groepie net klomp goed gevra of in die chats gevra, maar ek sien dit is almal mooi geantwoord. So ja, deel met my op die oop kommunikasiegroep wat jy vanaand geneem het, of as daar vir jou revelation is of iets oopgebreek het rondom vrede en hoekom jy sukkel om vrede te ervaar. Kom ons chat verder. Ek sal die groepie oor so 15 minute toemaak vir die aand. Okay, julle het 'n lekker aand hê. Ons sien julle volgende week Sondag aan die einde van week 5. So lekker week, sterkte en ja, mag almal lekker vroeg slaap en goeie rus kry. Okay julle, bye.